Goeiemôre almal. Ek groet julle vandag in die kosbare naam van die Here Jesus Christus. Ons prys hom vir hierdie pragtige dag en ons dank ook vir die foreg om bietjie wysheid met mekaar te kan deel. Ek wil vandag wil ek baie baie graag gesels uh, oor ons geestelike leiers van ons gemeentes. Ek wil meesal met hulle praat vandag. Ehm um, of jy nou 'n dominee, pastoor, leraar, priester, profetes, maak nie regtig saak wat jou ampt is nie. Dit gaan oor wat die Here vandag op my hart lê wat ek baie graag met ons geestelike leier wil deel vandag ek wil begin wat ek wil sê dat ek is definitief onverdeelde te saai nie ek is hier om ander te vat en eerder saam te werk en wysheid met mekaar te deel as wat hy ou afgunstig is teenoor mekaar. Um, ons kom, kom ook op nuut na in die Here weet ook dat die woord ons leer dat wie nie teen ons is nie is vir ons en dat die woord ons ook leer dat um, as ons eerte woon staan in die koninkryk van God moet ons bereid wees om die minste te wees om natuurlik ander te kan dien soos ons rolmodel koning Jesus Christus bereid te wees om voete te was en ook der leichteren nederig en sagmoedig te wees hier is met selfbeheersing en ja op eenoor van die dag die woord te toets met die woorde ongelooflik baie baie belangrik. Ek wil vandag begin wat die Here 'n um, paar baie baie belangrike punte vandag op my hart lê wat ek vandag graag wil deel met almal en ek wil wegspring en ek wil vandag vir julle sê dat die Here druk dit baie hard op my om vandag vir elkeen wat in die naam van die Here spreek sonde laat God vir hom toestemming gegee het. Hartenduelik daar waarskie, dat die woord hartenduelik spreek in De Deuteronomium 18 vers 20. Eh sal jy ook lees daar dat mense wat in die naam van die Here gepraat het sonde laat God hulle toestemming gegee het, daai mense op beëindig van die dag met die dood gestraf was. Ek wil vandag vir jou sê daar's 'n baie baie groot verskil wanneer God jou opgeroep het en wanneer jy jouself oproep. Baie van ons geestelike leiers het uh, uit die skool uit gekom, besluit hier by hier in die middeljare van jou hoërskoolloopbaan dat jy besluit jy gaan 'n doomnie word. Jy het uit die uit die uit die uit die uh, skool uit beweeg, jy het gaan studeer 7, 8 jare teoloog geword en op 'n of ander vyf dag het jy 'n sertifikaat gekry, jy's ingesweer en dit is outomaties jou toestemming om in die naam van die Here te praat, om mense te doop, mense te begrawe, mense te trou. En natuurlik die woorde verkondig en natuurlik seën te spreek in die naam van die Here Jesus Christus en ek wil vandag vir jou sê dat daar is, het jy jouself opgeroep of het God jou opgeroep want op 'n of ander vyfdaag is daar baie groot verskil as die Here jou oproep wanneer God jou oproep daar's 'n ongelooflike groot verskil. Ek wil vandag vir jou sê dat in my eie bediening het ek geleer hoe belangrik dit is Ek het die vorige in my lewe gehad om ook saam met mense te werk wat voorges, voorgesê is of gemaak het of hulle kinders van God is, profete is van die Here en op die einde van die dag, hulle kon nooit weer demone uitgedryf het nie, die geestelike krag van God se heiligheid was glad nie in hulle lewens te sien nie en op die einde van die dag, as jy jouself opgeroep het en God het jou nie opgeroep nie, is jy niks anders as 'n valse profeet nie. Satan kla jou bo aan in die troonkamer vir ongehoorsaamheid en hy gebruik jou eie opbouende van die dag as 'n vesting uh om mense te bind aan sy okultie hier buitekant en ja ek het, uh, die woord waarsku ons in Jakobus 3 vers 1 sê die woord harten duelik dat uh, my broers julle moenie almoer leermeester wil wees nie want julle moet weet dat ons wat leermeesters is strenger as ander beoordeel sal word en dit is absoluut die waarheid die woord maak dit ook harten duelik in uh, 1 Korintiërs 1 Korintiërs 1 vers 19 tot uh, 21 wat die woord ook hart en duile vir ons leer dat God gee ons die wysheid uh die wysheid dit is hemelse wysheid en ja jy kan dit maar gaan studeer jy kan die Bybel uit jou kop uit gaan leer en ander tale leer en alle daai dinge maar op 'n of ander van die dag is dit God se Heilige Gees wat die woord van waarheid is as God jou doop met sy Heilige Gees bekom lewe sy Gees in jou en hy sien jou met die hemelse wysheid en ek kan met alle eerlikheid vandag erken en vertuig dat ek op die 2013 die 11de van die 11de maand het ek die Heilige Gees van God ontvang dat ek die aand gaan slaap het en die volgende oggend wakker geword het wat dit vir my gevoel het of ek die hele Bybel ingesluk het en ek kan van daardie vir julle sê dat dit is ongelooflik hoe die woord van God in my lewe ontplof het hoe die Bybel vir my oopgegaan het en hoe ek Alle eer en lof aan die Here gee dat ek al hierdie wysheid uit genade uit ontvang het en ek sien dit uit genade uit want niks wat ek sê vandag dit wat niks wat ek probeer voorstel en bewys uit die woordheid kom met myself het dit is alles net uit die Here uit en ek wil vandag vir julle sê as geestelike leier dat daar's groot rooi ligte vir my as ek sien hoeveel kerke daar is hoeveel verskillende kerke daar is hoe hoeveel verskillende opinies daar onder ons is onder witbrein en swart Ag hierdie Christelike leiers in ons kerke, dan het 'n ongelooflike groot bekommernis aan my. Dit sê vir my hart en duilik dat ons mense luister na onsself, nie na na ander en ons luister nie na die Heilige Gees nie. Die Here dit hart en duilik aan my kom openbaar. En dis wat ek vandag doen, dit is my hand gaan uit, my hand reik uit na elke Christelike leier terhine om watter kerklike instansie, watter instansie jou kerk is nie, op enige van die dag en kortse hemel is daar nie rasakotas nie en daar's ook nie 'n AGS en 'n intjie kerk en 'n apostel kerk en 'n en 'n en al hierdie CRC en al hierdie lewende woordkerke daar bo in die hemel jy het of jy heilige gees of jy het hom nie klaar dit is hoe dit in God se hemel gaan en op 'n einde van die dag ons mense moet die heilige gees kan hoor kan verstaan en ja ek wil vandag vir julle sê dat as ons kyk Hoe dit in hierdie wêreld gaan as ons net kyk na Suid-Afrika. Weet ek nie van julle in die maakers baie bekommerd en dit wat ek sien, die werk wat ek doen hier buite wat ek 100% in die in die in die in die oorlog is hier buitekant wat ek mense besoek, wat ek huishgesinne besoek en as huise waar ek skei ding seëvier en wat mense drink en dwalen vasgevang, die hoerery in die dwalens en alles wat daarmee gepaard gaan, dan wil ek vandag vir julle sê dat Ek sien nie die heilige gees in ons land nie. En weet julle wat die groot rede is? Omdat ons mense nie meer weet wat 'n sonde nie. Dit word nie vir ons geleer in ons kerke nie. En ek wil vandag vir julle sê, ehm, um, en ek sê dit met soveel respek dat jy as geestelike leier wat voor in die kerk staan, wat sien jy as sonde? En die mense wat voor jou in jou kerk sit, wat die banke vol sit, wat sien daai mense alles as sonde? En nou wil ek vandag vir jou sê, wat sien God as sonde? Maar ek wil vandag vir julle sê ja, ons um, ongelukkig um, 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 het 'n geestelike leier om 'n om 'n dominee, pastoor, leraar, priester of 'n profet te wees, het 'n beroep geword in ons land, soos 'n advokaat en 'n prokureur, soos 'n skoolonderwyser, so te geestelike leiere beroep geword in ons land. En ehm um, ja, daar's goeie geld daarin en op die einde van die dag uh, baie mense, jy, jy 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 werk met mense se siele. Jy werk met die pad na die alto of na die na die hemel toe. Dit is waarmee jy werk met mense se geestelike aspek van hulle lewenswyse. En op 'n of ander dag, as jy daar sit en God het jou nie opgeroep nie, as jy op 'n of ander dag 'n ongelooflike groot probleem uh, uh, in 'n hinderlach van ons Christendom geloof. Ek wil vandag vir jou sê dat ehm um, <coughs> dat Die Bybel sê hartendelik dat die Here ook vir my kom wys dat ja ons, ons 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 geestelike leier bring die woord van waarheid na die mense toe. Ons vat 'n stukkie die Bybel uit elke week en daar word gepreek en die woord word gebring na jou gemeentelede toe, na die skape toe want God het jou as herder wat wat jy voorstap in die kerk en jy bring daai woord van waarheid na elkeen toe, hier buitekant. En natuurlik, daar word geprys en aanbidding, daar word lekker gesing in die kerk en jou moontlik baie mense wat getuienisse lewer. 'n een groot aspek in ons kerke vind nie plaas en dit is sonnebelynes glad nie. Mense weet nie wat 'n sonne nie. Ek kan vandag eerlik waar my hand op steek voor die hele wêreld en ek kan vandag erken ek is 41 jaar oud. Ek het nog nooit in 'n kerk gaan sit wat sonnebelynes vir my geleer het nie. Dat ek vir julle sê ek het nog nooit in 'n kerk gaan sit wat die kerk wat die pastoor die doeni priester profeet of wat hy ook al is voor in 'n kerk gestaan het en vir my gesê, "Weet jy wat? Jy mag nie by jou pa se vrou slaap nie. Jy mag nie saam met 'n die dier slaap nie. Jy mag nie homoseksualiteit nie. Jy mag jy dit nie. Jy mag jy dit nie. Jy mag nie 'n waarsêer, Deuteronomium 18 vers 49 en 9 tot 14 sê die Here, jy mag nie met doorsbesweder werk nie. Jy mag nie met golery betrokke raak nie. Jy mag nie 'n waarsêer sien nie. Fortuin vertel dat hy goed word nie vir ons mense geleer nie." En weet julle die Here my kom leer. Dis 'n absolute groot probleem wat op enige van die dag van die begin tot die by van die Bybel tot aan die einde van die Bybel gaan alles oor lig en duisternis, tussen leuen en waarheid, tussen God en teenoor Satan. En enige persoon wat foute gemaak het, wat in sonde vasgevang is, moet bevry word van daai boosheid, van daai bose mag van Satan wat binne hom uh, gevestig is, die die sonde wat binne hom woon. Nou elke liewe mens uh, besit 'n liggaam bestaan uit te siel, gees en 'n vlees uit. En vir elke aksie is daar 'n natuurlike reaksie en my liewe broers en susters, ek sê altyd vir al ons geestelike leier wil ek vandag sê dat ons glo in die Heilige Gees. Kan jy hom sien? As jy vir my sê nee kort ek kan nie die Heilige Gees sien nie, dan wil ek vir jou sê Oké, okay, jy kan hom nie sien nie. Ek sê as jy doodgaan en jy gaan hemel toe, dan nou waar as jy doodgaan waarvoor jy heen gaan? Nee, koort ek wil hemel toe gaan. Dan nou wil ek vandag vir jou sê kan jy die hemel sien? Dan nou sê jy vir my nee. Dan nou vra vir jy, ons glo in God die Vader. Hy's daar bo op sy troonstoel. Kan jy hom sien? Nee, jy kan hom nie sien nie. Alles is in gees. Vertou my ek wil vandag vir jou sê As jy tot bekeer ontvang, ontvang jy die Heilige Gees, kan jy hom sien? Nee, jy kan hom nie sien nie. As jy doodgaan, wil jy hemel toe gaan, kan jy dit sien? Nee, ek kan dit nie sien nie. Die Vader ook wat op die troon sit, jy kan dit nie sien nie. En ek wil vandag vir jou sê dat ons ons mense wil glo aan God die Vader seën en die Heilige Gees wat in Gees as ons wil glo aan bekering wat ons die Heilige Gees ontvang ons wil glo in 'n hemel dat is alles in Gees maar ons wil glad nie glo in Satan en sy bose magte en sy bose demone in die hel nie dit wil ons mense nie glo nie en ek wil vandag vir jou sê jou liggaam bestaan uit die siel gees en vlees uit en daar waar jy in vooruwelikse seks vasgevang word in homoseksualiteit daar waar jy nie jou Sabbatdag heilig nie daar waar jy na voortuinvertellers toe gaan en waar jy moord pleeg in verkrachting en in verkracht, kindermolesteer en ontvoer en al daai dinge maak jy die deure oop vir Satan en gees om deel van 'n mens se liggaam te word en dis hoekom ons Christene lyk soos dit lyk like, en dit is hoekom daar soveel afgunstigheid tussen ons Christene is en verdeeldheid omdat ons mense hierdie geestelike aspek van ons geloof nie geleer word nie. Ons word die vleeselike aspek ge, geleer en ons word geleer dat uh, alles gaan net uit genade uit in die liefde van God en alles gaan net uit genade uit en God se genade is genoeg, maar nader ons kom ons by sonde belynes uit en die woord sê hart en duidelik en in 1 Johannes 1 vers 9 dat God is getrou verra dit wat jy jou mondbeleil sal hy aanneem en hy sal jou skoonwas van al jou ongeregtighede jou vrymaak daarvan en hoekom want hy's natuurlike regverdige God en as jy ook in Johannes 3 vers 5 tot 10 sal lees sal jy hart en duidelik sien wat het Jesus op aarde kom doen in Johannes 3 vers 5 tot 10 wat het Jesus op aarde kom doen en wat was die rede wat hy gekom het en hoe jy identifiseer of God se gees binne 'n mens is of nie ek wil vandag vir julle sê dat Ons kerke, ons Christenskap word totaal en al uitmekaar uitgeruk omdat elkeen sy eie opinie oor die Bybel het en mense luister na hulself, na ander en nie na God nie. As ons net kyk na die sinodes, die besluite van die sinodes in die Kaap nou die dag hoor homoseksualiteit, is dit vir my hart en duidelik dat mense na hulself luister, na ander en dat hulle glad nie na God se Heilige Gees luister nie. Ek wil vandag vir julle sê dat God se woord is hart en duidelik. As ons net een woord vat wat ek bevestig en staaf dit wat ek vandag vir julle sê dat sonnebeleininge 'n ongelooflike groot probleem in ons kerke is, gaan ek 'n skrif vat wat ek nou na julle toe bring, wat ek graag wil hart en duidelik maak wat God vir Johannes die Doper vir ons kom stuur dit as voorstel om die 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 die, die, die vleeslike gedeelte van die doop aan ons te kom bevestig. Maar as ons kyk na Markus 1:4 en 5 sê die Here hart en duidelik dat uh, mense hy uh, laat Johannes die doper in die woestyn opgetree het. Hy het verkondig: "Bekeer julle en laat julle doop en God sal julle sondes vergewe." Dan luister ons na vers 5. Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gekom, uh, na hom toe gestrome. Wat het hulle daar gedoen? Hulle het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaan rivier gedoop. Nou vir algeheenslike leier wat vandag na hierdie video luister ek werk met bevrydingswerk hier buitekant ek werk direk met die oorlog kyk ek wil hê dat ons almal van daai baie baie mooi besef hoe vinniger jy besef ons is in 'n ongelooflike geeslike oorlog hier buitekant hoe beter vir jouself vir jou gemeente en vir die gemeentelede wat die Here jou toevertrou het ek wil vanaf jou sê ek werk direk in die bevrydingswêreld en ek kan vandag vir jou sê dat enige persoon wat in homoseksualiteit vasgevang is, elke persoon wat nie sy Sabbatdag heilig nie, elke persoon wat vasgevang is in voorhuwelikse seks of jy nou 'n satanist is en jy stap binne jou gemeente en maakie saak wat jou kerkinstansie is nie, moet daai persoon bevryding ontvang. Nou wat bevryding beteken is hy moet sy sondes kan herken, bely en daarvan af distansieer en Die persoon wat bevryding op daai persoon doen, moet punt nommer 1 God se stem kan hoor, punt nommer 2 van God opdrag ontvang om daai persoon bevryding op hom te doen en dan punt nommer 3 deur die Gees gelei word om hier werk te doen sodat daai persoon wat voor hom sit of staan of lê, wat ook al, bevry kan word van die bose mag van Satan wat binne hom is, want op die oomblik erken ons mense ons Christelike geloof, net die vleeselike gedeelte van ons van ons geloof Ons sien nie die geestelike aspek en die siels eh uh, eh uh, afdeling van ons geloof glad die reg nie, glad die raak nie. Ons moet onthou wat daar waar 'n jong man en 'n meisie kan saam slaap voor huwelik vir hom hulle een in gees Daar is natuurlike bloedverbond omdat haar magtelike gebreek is. Dit is 'n bloedverbond tussen haar en 'n eerste persoon wat met sy saam seks gehad het. So da's geestelike regte daan verbonde. Natuurlik is daar sielsbinding ook. En weet julle wat? Daai vrou by een of die dag trou met 'n ander man en uh, uh, en sy het nie bevryding ontvang nie. Sy kry nie daai geestelike lyding in die kerk en nie. Dan bly daai man uh, bly hy gebind aan daai persoon wat 'n geestelike reg oor haar lewe het omdat hy nooit bevryding ontvang nie. En ek voel Daar vir julle sê dat Jesus Christus self bevryding gedoen het. Jesus Christus het self demone uit mense uitgedryf. As ons net kyk na die besetene van Gadara, wat die Here daai persone vrygemaak het, wat die Here die boosheid uit daai besetene uitgedryf het in, en binne die varke in. Hoe daai persoon normaal geraak het, is enige persoon soos ek en jy. Wil ek vandag vir jou sê dit is waar die probleem in ons geloof lê dat ons moet ophou Meer opdranking in ons geloof, begin vleisete in ons geloof en bin begin die sonde is by die naam noem. Dit is wat nou moet gebeur. Ons moet begin sonde spreek sodat mense in die kerke wat voor ons sit kan leer wat 'n sonde volgens die woord van God baie baie belangrik en laat ons God se stem kan hoor en laat ons bevryding in die kerke doen sodat ons Christene gesuiwer en verlos kan word van die bose gevangennisskap van Satan hier buite. As ons ek wil nog 'n skrifie wil ek graag onder elke geestelike leier vandag bring wat wat die Here baie hard op my op my druk en dit is Romeine 3 Romeine 3 vers 20 as ons kyk na die wet sê die Here hartenduelik in Romeine 3 vers 20 daarom sal geen mens Op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie inteendeel deur die wet leere mens wat sonde is en dit is wat ek nou vir elke geestelike leier sê dat deur die wet dit is hoe ons leer wat sonde is. En dan wil ek graag vers 31 ook aan julle uitwys waar die Here ook haar hart op my druk is. Hef ons dan deur die geloof die wet op, beslis nie. Ons laat die wet juis tot sy reg kom. So dit is baie belangrik dat jy sal besef dat die wette ongelooflike groot impak op ons Christene het. Ek werk daar buite, dit is nie 'n uh, um, antwoorde ek dit is nie dat ek probeer uh, aandag soek of my antwoorde in die lig snyf nie. Ek doen die bevrydingswerk vir die Here hier buite. Ek werk direk met met geestelike aanvalle van Satan en sy bose magte hier buite en ek maak juis hierdie video nie om jou en jou gesig aan te vat en geen kerk sleg te maak, geen geestelike leiers sleg te maak nie. Ek gee vir jou raad en wyse wat die Here vandag op my hart druk. As ons kyk na 'n baie baie belangrike skrif in die Woord Matteus 5 vers 17 tot 20. Eh uh, Matteus 5 vers 17 tot 20 sê die Here hartendelik, moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie maar om hulle hulle volle betekenis te laat kry dit verseker ek julle die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is wie dan ook te een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer sal die minstige ag word in die koninkryk van die hemel maar wie die wet gehoorsaam en anders so leer sal hoog geag word in die konink ryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrou het aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseërs nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Ek wil vanaand vandag vir elke geestelike leier sê dat daai woord spreek baie baie hard en duidelik en ek wil vandag vir jou sê of jy jouself opgeroep het of nie, of jy vandag God se stem kan hoor of nie. Dat terwyl Jesus Christus nog hier af gekom het, het, jy nog al die pad te kans om op God se vlak te kom om nederig te raak God se teenwoordigheid te gaan opsoek en as jy jouself opgeroep het dat jy genade daarvoor kan ontvang wat ek sê vandag vir jou weet jy wat is baie mense, baie skape wat mislei word van God se kinders hier buitekant omdat hulle 'n halwe waarheid in die kerke hoor. En jy, my liewe broer en suster, jy wat 'n geestelike leier in die kerk is, jy wat domnie pastoor, leraar, priester en profete is, jy gaan verantwoordelikheid voor die Here neem oor elke persoon wat voor jou in die kerk sit en wat nooit die volle waarheid ontvang het nie, wat nooit bevry is van die van die duisternis en die bose magte van Satan nie. Ek wil vandag vir julle sê terwyl Satan ons almal vasgevang is in sy bose gevangennisskap sal hy jou uitklas hy sal dit jy sal hom nie pla nie maar ek wil vandag vir sê gaan vir bevryding kom in suiwerheid in elke afdeling van jou lewe dan sal realiteit jou tref want hoe nader jy aan Jesus Christus beweeg hoe meer sal jy aangeval word en die woord sê hart en duilik in 1 Petrus 1 vers 6 en 7 laat ons almal soos goud gesuiwer word sal word ons sal deur allerlei ander beproewings en verdrukking gaan maar wie eintlik volhou sal reg wees as Jesus Christus kom die woord sê in 2 Korintiërs 10 vers 7 in en 18 dat as ons roem moet ons in die Here roem. Die een wat die beproewing weerstaan is nie die een wat homself prys nie, dis die een wat deur die Here geprys word. En ek wil vandag vir jou sê ja, die woord is hart en duidelik dat dat as jy in die naam van die Here praat en God het jou nie opdrag gegee nie, God het jou nie toestemming gegee nie dat jy niks anders as 'n valse profete is nie. Satan kla jou bo aan God se troonkamer en dit is 'n sonde wat tot die dood lei. Dit kan jou in die hel laat beland. Ek wil vandag vir jou nog 'n skrif gee. Ehm um, ons Geestelike leiers is so maklik om mekaar sleg te sien, te bespot en die een is vals en een is sleg en een is beter as die ander een. En ek wil vandag vir julle sê dat Deuteronomium 17 vers 12 is die woordhart en duidelik dat God van Lewiete gebruik gemaak het om die hoofpriesteramp, die regterwerk te doen vir hom en sy koninkryk in die Ou Testament gesalfde kinders van God en as enige persoon daai mense sleg gesê het met minagting behandel het en da dit was bevestig met twee of drie getuienis wat was hulle met die dood gestraf en ek wil vandag vir julle sê ja vandag se tye het Jesus Christus die koninkryk aarde toe bring elkeen wat na Jesus Christus aanroep as verlosser en saligmaker ontvang die gees van God en God kan deur enige persoon die woord van wysheid spreek. Dit is waarvoor die uh, nege gawes van die Gees daar is. 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Dis geestelike gawes wat ons almal ontvang het. En God kan deur enige persoon met wysheid die woord na iemand toe bring. En ek wil vandag vir julle sê dat Ons moet ophou mekaar sleg sê en mekaar met min agting behandel. Ons moet hande vat, nederig wees, hande vat en as 'n eenheid verenig saam met mekaar, wit brein en swart, almal wat koning Jesus Christus aanbid as verlosser en saligmaker en ons moet saam as 'n eenheid tot die Here begin roep dat die Here deur sy krag van die Heilige Gees die aanslagte van Satan in die geestelike riekome in ons land en deur goddelose mense dat die Here kragtig sal intree en hierdie vyand tot te val sal bring dat die Here ons diensbare onbreekbaar sal maak vir sy werk geloof in ons voete sal sit dat ons die volle waarheid na ons kerk en na ons gemeentes na ons na die skape van God se kudde toe sal bring dat mense gesuiwer word van die bose gevangenskap van Satan hier buite my hand word vandag uitgerig Nou elke geestelike leier, donie pastoor, leraar, priester, profeet, maak nie saak watter foute jy maak nie, maak nie saak of jy halfe waarheid verkondig nie, maak nie saak of jy vandaggie met my saamstem nie. Julle het my nommer, julle het my bediening, julle het my naam. Kom en aanraak en met my laat ons kan praat oor die woord dat die volle waarheid kan seefuur en laat dit wat die Here op my hart druk is ek 100% ek staan 100% dit dit wat ek sê vandag dat die tyd het gekom dat ons hande vat dat ons self in sywerheid kan kom want hoe wil jy mense leer van sonde hoe wil jy vir mense leer van die Here as jy self nie eers 'n voorbeeld kan stel vir hulle nie en ek praat vandag as ons net kan kyk na die Sabbatdag van die Here kyk wat maak ons gemeenteledes op die Sabbatdag van die Here of jou Sabbatdag nou op 'n Saterdag is of op 'n Sondag Romeine 14 vers 1 tot 12 is die Here hart en duy wat die Here sê ons moet mekaar respekteer Vertooi almal of jy nou op Saterdag of op Sondag jou Sabbatdag, jy doen dit tot eer van die Here. En dis hoekom ek altyd enige gemeente sal respekteer op die manier hoe hy die Here wil dien. Nou op die ouene van die dag, kyk wat doen ons Christene? Kyk wat doen ons Christene op die Sabbatdag? Ons sit binne restaurante en on ondersteun besighede wat besigheid oop is. Ons gaan doen shoppie mors, ons gaan na stadions toe en ondersteun. Hoekom? Omdat mense agter geld dan is alles gaan net oor een woord en dit is geld oor mammon en niemand heilig en respekteer God se dag en ek kan vandag vir julle sê in die Bybelse tyd is dit 'n sonde wat tot die dood gelei het as iemand op die Sabbatdag besigheid gedoen het hulle jou gestenig jou doodgegooi met klippe gaan kyk in Nehemia 13 wat het Nehemia gedoen toe hy in Jeruselem kom en mense doen besigheid op God se dag Ek wil vandag vir julle sê julle sal julle antwoorde in die Bybel kry. En ek wil vandag vir julle sê dit is tyd dat ons begin opstaan vir ons God, dat ons 'n voorbeeld begin stel. Ons hoef nie gelyk te word aan hierdie heidene, aan hierdie goddelose mense rondom ons nie. Om die waarheid sê, Jesus het nie 'n muur gebou rondom hom en goddelose mense. Hy het juist gekom vir die siekes, hy het juist gekom vir sondaars. Maar die woord sê, wat help dit jy noem my Here, Here, met jy gehoorsaam nie my woord nie? Hoe wil jy 'n voorbeeld stel of vir ander mense leer om die Here te dien as jy self of dan die eerste voorbeeld stel en ek wil vandag vir jou sê die woord is hartendelik dat ons saam moet bekeer Ons sonde sal erken, bely en moet distansieer van die sondes waaraan ons mense vasgevang is. Dit is die hoë vrede wat die Here my wys. Hoekom mense God se stem nie kan hoor nie? Dis die hoë vrede hoekom God se Gees nie deur ons manifesteer nie, is omrede ons mense vasgevang is in die bose mag van Satan. Daar het Jesus Christus die Heilige Gees van God ontvang. Hy het nie sones, hy was nie in sones vasgevang nie. En Johannes die Doper het ons juis kom leer om ons sondes te bely voor ons gedoop is. En dis wat ek vandag vir elke geestelike leier wil sê vandag dat ons sal terugbeweeg na die tekenbord toe, gaan self-ondersoek doen en dat ons verantwoordelikheid sal doen, selfs as jy dan self nie God se stem kan hoor nie kry jy hulp en kom laat ons saam bid dit gaan nie oor wie sleg en wie goed en wie weet jy wat ons moet daandeer vat dat ons begin opstaan vir die waarheid en laat jy hart en duielik God se stem kan hoor jy en jou vrou en jou gemeente en as jy alleen is as jy alleen maar dat jy die woord sal spreek suiwer volgens die woord van God dat God die praat wat deur jou sal doen en dat jy gehoorsaam wees aan dit wat hy vir jou sê ek wil vandag vir julle sê hier's baie verleilike geeste hier buite Die Bybel waarsku ons ook van van Satan en sy verleilike geeste, bose geeste en die Here het vir my kom leer dat al hoe jy weet of jy die stem van die Heilige Gees kan hoor as jy in jou hart en jou gees vir God 'n vraag vra en 'n gees se antwoord van God terugontvang. Luister baie mooi, moed dit nie by jou mond uit praat nie want die Woord sê Spreuke 18:21 dat lewe en dood is in die mag van die tong. Die Woord sê vir elke lesinnige woord sê jy moet rekenskap gee op die dag van oordeel. Deur jou eie woorde gaan jy vrygespreek of veroordeel word. Die Woord sê dat lewe en dood is in die mag van die tong. Dit wat jy met God praat in privaatheid, wat niks met Satan of met enige mensie buite te doen het, jy praat jy in jou hart met God. Jy vra aan God vir God en geeselike vrae en in die gees moet jy antwoorde terugontvang en as jy dit doen, jy kan nie God se stem hoor nie. Nie. wil ek vandag vir jou sê as daar 'n probleem daar's 'n probleem of jy het nooit die Heilige Gees ontvang nie of deur jou sondes as jy verstrik aan sondes wat Satan kapitaliseer daarop en laat dit 'n muur tussen jou en God is dat jy God se stem nie kan hoor nie. Derdens is wanneer Satan jou seëninge kom steel en jy weet nie om dit op te eis nie. Wat Satan miskien jou seën wegsteel, jou stem van God wegsteel en jy kan nie uh, God se skemoonie. Jy word voortaan in die kerk, jy het 'n kritike Werk hier buitekantte groot verantwoordelike jy lei God se skape hier buite en net jy weet of God jou opgeroep het of nie net jy weet of jy God se stem kan hoor of nie net jy weet of jy In volle gehoor vra my ten heiligheid en geregtigheid voor die Here lewe en ek wil vandag vir jou sê terwyl Jesus Christus nog hier afkom het net jy nog al die pad 'n kans om genade van die Here af te ontvang. Die woord se enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees verlaser. En ek wil vandag vir jou sê Jesus sants is uitgeryk nader tot hom en hy sal homself deur jou laat vind. Souk alle eer die, die koninkryk van God en die redding vir jou gegee word. Ek wil vandag vir jou sê moenie moenie bang wees nie. Moenie verneder voel om vir hom te kom. Jy weet jy wat, ek wil vandag vir jou sê dit vat 'n man om nederig te wees, om te bereid te wees om voete te was, sy hand op te steek en sê, weet jy wat Ek is lief vir die Here, wys vir my een Christen wat die graf wil hê om toe gaan, nie, maar weet jy wat hier aan my kant is daar 'n probleem en ek soek hulp, ek wil gehelp word. Weet jy wat, kom in my aanraking, niemand hoef te weet dis privaat en mag die Here jou ontvanklik maak vir die ware evangelie van God. Mag die Here jou aanraak en jou seën vir jou gehoorsaamheid, vir jou insette. Ek wil vandag vir jou sê dat ons mense, vir al ons geestelike leiers in ongelooflike geestelike oorloge is hier buitekant. En ek wil vandag bid en ek vra dat ons al hande vat op mekaar sal verskeer en vernietig en mekaar sal verdeel en en op ou partytjies in in God se huis sal nou dit is nie 'n rowernis nie dis heilig dis 'n plek van gebed daar's nie tyd vir partytjies en konserte binne God se huis nie dit is tyd dat ons begin hande vat dat die woord van waarheid bo alles sal seëvier en dat die Here ons herders ons geestelike leiers by mekaar sal vastrek dat ons mekaar sal vergewe soos Jesus Christus ons ook vergewe het want die woord sê as ons mekaar nie kan vergewe Mattheus 6 vers 14 en 15 dan kan die Here ons nie vergewe nie en ek weet nie van jou nie maar ek wil baie graag vergewe word vir foute wat ek ook gemaak het en ek glo jy ook en al hoe ons Vergeefwe kan word as ons ook ander vergewe vir die leed en seer wat hulle aan ons gedoen het. Ek bid vandag dat hierdie woord van waarheid in elke hart sal posvat, die harte van ons geestelike leiers ontvanklik sal maak, dat ons hande sal vat om se eenheid, nederigheid sal wees sal voete was soos wat Jesus Christus ons kom leer het, en dat ons sal vorentoe kyk en dat die volle waarheid in ons kerke sal seëvier en dat Jesus Christus môre afkom dat jy hom in die oë kan kyk en nie hoef skaam te wees aan die werk wat jy vir die Here gedoen het. Hy mag God se perfekte wil in jou hart skiet en soos ek weer eens sê gaan toets die woord met die woord gaan vra vir die Here in jou gees in jou hart te vra in gees moet jy antwoord kan terug ontvang dan weet jy jy hoor die Heilige Gees se stem want net God weet wat in jou hart aangaan net God weet wat in jou gedagtes aangaan alho Satan weet wat in jou hart aangaan is wanneer jy dit by jou mond uitspreek en ek bid vandag dat elke geeslike leier wat hierdie woord ontvang, sal gaan self ondersoek doen, gaan terug na die tekenbord toe gaan soek God se aangesig op. Onthou God se Heilige Gees praat nie uit twee monde uit nie nooit nie. Goddelike Gees. Hy sal nie met die een praat so en die ander een so praat nie. Die Heilige Gees praat nie hy hy twee monde uit nie. En ek bid dat ons sal hande vat en verenig in na die woord van waarheid. Bo alles sal sevier in die naam bo alle name Koning Jesus Christus. Bo alles sal verheerlik word. Hier waar ons hande vat en sal saamwerk as koningskinders, gesaafde kinders van God. Mag God se perfekte wil in elkeen van ons lewens geskied. Vrede daarby almal van julle. Amen.